Ek terugdink in graad 7, hoekom ek vir Hoërskool Strand gekies het, weet ek, dat ek uniek wil wees. Ek wil uitstaan, ek wil vir myself 'n naam maak by Hoërskool Strand. Tradisies wat by Hoërskool Strand my eerstespan drome aangewakker het, is die trots waarmee die spelers speel. Wanneer jy deur daardie tonne hardloop, nie net as 'n span nie, maar as 'n familie. As jy my vra wat Hoërskool Strand se rugbyfamilie uniek maak, is die bond wat almal vorm. Almal uit verskillende agtergronde kom saam as een. Die vriendskap wat jy ontwikkel met die afrigter is so spesiaal.